Daar is 'n paar goeie redes waarom boere deesdae tou staan om Kubota se L39 laaigraaf kombinasie te bekom. Die L39 bring mekanisasie binne die bereik van elke boer. Swaar werk word skielik ligte werk met minder arbeidskoste. Ek glo die L39 is 'n baie meer doelige masjien. Dis nie net 'n laaigraaf en slootgrawery. Maar jy kan hom ook vir ander take gebruik. Byvoorbeeld, jou slootgrawer kan jy afhak. Jy kan hom as 'n volwaardige trekker met 'n 3-punt en aftapas wat jy het. Vir ligter werk op die plaas, laat jy jou groter trekkers kan spaar. Nie net op onderhoud nie, maar ook brandstofbesparing. In sy klas, glo ek, is daar geen direkte kompetisie nie. Dit is maklik om die laaigraaf se bak af te haal en aan 'n ander werktuig soos 'n vurkhyser vir bale laai te koppel. Net soos al Kubota se produkte, hanteer die veelsidige L39 maklik. Dit is lig op brandstof en benodig min onderhoud. Installeringskoste is daar omtrent nie vergelyking nie. Ek het in die laaste 2 jaar bitter min spandeer op my Kubotas vergelyk met die ander trekkers. Diens van die werkswinkel kant af, jy tel die telefoon op, binne 'n dag of twee is die mechanics op die plaas om aan jou probleme aandag te gee. Die bekende Fairview wyn- en kaasplaas gebruik al 5 jaar Kubota en verskeie Kubota modelle sorg dat alle werk flink verloop. Die Kubota RTV 900 rowwe terrein voertuig het 'n onmisbare deel van die boerdery geword. Dit bring vrag en gereedskap na enige plek op die plaas met gerieflike sitplek vir bestuurder en passasier. Vir spuit en enige ander werk in die wingerdrye word die smal B2530 ingespan. Sy spesiale remstelsel maak 'n draaisirkel van 2,1 meter moontlik, wat beteken hy kan ry vir ry beweeg. Vir swaarder werk soos grondvoorbereiding vir voeraanplanting gebruik Rian hulle die M8540. Die gevorderde 64 kW trekker het 8 vorentoe en 8 drieratte met 'n onafhanklike hidroliese kragaftakker en hidrostatiese kragstuur. Die Kubotas op Fairview werk hard, hou goed en spaar geld, sê Rian. Dat alles werk goedkoper uit. Met die kleine boordmodel of die onkruidmodelle wat ons, spuitmodelle wat ons het, het ons gesien dis baie goedkoper om dit te gebruik teenoor wat die motorfiets wat ons voorheen gebruik het. Die boordmodelle is ook baie ligter op brandstof teenoor die ander trekkers wat ons het wat dieselfde engine kapasiteit of engine krag het. Van wingerdboere in die Wes-Kaap tot saaiboere op die oostelike Hoëveld geniet die voordele van Kubota. Die Zietsmans van Cornelia het die groot meneer in die Kubota stal, die M128X, gebruik om al hulle plantwerk te doen. As gevolg van kontoure op die plaas moes hulle 'n trekker kry wat kragtig is, maar fyn kan draai. Na 700 uur se werk met onder meer 'n 8-ry minimum bewerkingsplanter is hulle baie tevrede met hulle keuse. Ag, ek dink dieselverbruik is baie baie goed. Sy kort draaisirkel is iets besonders wat ons baie gehelp het ook om vinniger te draai op die wenakkers en met die kontoure, die kortrye, vinniger te draai en weer te begin plant. En die naverkope diens is ook baie baie uitstekend geweest. I mean, as daar 'n probleempie was, het hulle regtig uit hulle pad uit gegaan om die probleem op te los en selfs die trekker byvoorbeeld op 'n Sondag te wou kom diens het, laat die planters nie staan nie. So ja, al daai goeders en dan sy prys per kilowatt, dink ek, sit hom regtig goed in die kompetisie in. En hy staan nie 'n duit terug vir enige ander maak nie. Draai jou boerdery om. Praat vandag nog met die vriendelike mense van Kubota. Besoek www.kubotasa.co.za om na die volledige produkreeks te kyk.